Aspoestertjie. Lang gelede het daar 'n meisietjie gelewe. Haar ouers was dood en haar stiefsusters was jaloers op haar. Daarom het hulle Aspoestertjie soos 'n bediende behandel. Aspoestertjie was 'n mooi meisie en 'n liewe mens. Terwyl sy so swaar moet werk, glimlag sy nog en sing. Iewers, dit weet sy, skyn die son en kwetter die voëls in die bome. Met elke helder seepbel wat in die water verskyn, wens sy 'n wens. En die eenvoudigste diertjies is haar vriende. Die klein, grys meisies kom uit hul gate om die pragtige meisie te bewonder, want vir haar is hulle nie bang nie. En selfs die skugter geitjies skuil nie weg as sy aankom nie. So gaan die tyd met drome en wense en baie harde werk vir Aspoestertjie verby. En toe, eendag, reël die koning 'n groot dansparty ter ere van sy seun by die paleis. En die mense fluister dat al die meisies van die koninkryk soontoe genooi gaan word. Die prins wil glo vir hom 'n vrou uitsoek en daarom wag die stiefsusters gretig vir hul uitnodigings. Hier is vir jou ook 'n kaartjie, Aspoestertjie, lag die oudste stiefsuster, toe dit uiteindelik aankom. Wat gaan jy aantrek, my skat? Jou tweelingrige grysrok of jou gelapte swarte? O, ek wens tog dat ek ook kon gaan, sug Aspoestertjie. Moenie verspot wees nie, snou die jongste stiefsuster haar toe. Daar is baie werk. En Aspoestertjie moet die hele dag lank heen en weer skarrel om vir die stiefsusters aan te dra en weg te dra, terwyl hulle voorspeel spring en probeer besluit wat hulle gaan aantrek. En eindelik stry die twee ook nog onder mekaar. Jy kan nie daardie purper satijn dra nie. Dit laat my roos satijn bleek lyk. Daardie robyne pas jou maar sleg, my skat. Jou vel is te grof daarvoor. Maar eintlik is hulle tog gereed. Uitgedos soos twee poue stap hulle na die koets toe. Dis net jammer dat al die pragtige juwele en vuil klere nie die jaloesie en bitterheid van hulle harte kan bedek nie. En dit maak hulle ook oud voor hulle tyd. Toe hulle weg is, gaan Aspoestertjie moeg voor die vuurherd sit en sy kyk hoe die koeltjies een vir een verdonker. Al geselskap is die muise wat iewers krap en vroetel om vir hom nuwe blyplek te soek. Ek wens dat ek ook na die paleisbal toe kon gaan, sug Aspoestertjie hardop. Haar woorde hang nog in die lug, toe vol soet musiek die vertrek, en in die deur verskyn 'n pragtige meisie met 'n towerstaf in haar hand. Ek is die fee van wense, en ek kom die land van drome, omdat jy my geroep het, en ek sal alles doen wat jy vir my sê. Dis te wonderlik om waar te wees, fluister Aspoestertjie, maar ek het dan al so baie maal gewens, en jy het nog nooit gekom nie. Die land van drome lê ver ander kant die reënboog, in die vallei van die son, en 'n mens moet baie hard wens voordat ek kom hoor. Die goeie vee swaai haar staffie en daar staan Aspoestertjie in 'n pragtige rok van ligroos satijn, so fyn soos die kelkblare van 'n blom, en uitgeborduur met kristalle so blou soos die somerhemel. Op haar kop is 'n silwer tooisel, en haar sluier is so deursigtig soos maanlig. Pragtig, roep die vee tevrede uit. Nou gaan ek nog net vir jou van hierdie goue pampoen 'n koets maak. Met silwer beslag en uitgevoer met satijn sodat dit by jou kan pas. Die vee dink 'n oomblik na. Maar wat van 'n koetsier en perde en knegte? Gaan haal jou vriende vir my, Aspoestertjie, dan kan hulle jou help. Maar ek het nie een vriend nie, beken Aspoestertjie treurig. Terwyl sy nog praat, hoor sy 'n stemmetjie piep. Dis 6 klein muisies en 3 groot geitjies wat haar kom help. Die lug is met eens vol sterre en goue lig toe die vee haar staffie swaai en 6 grys muise in 6 blou skimmelperde verander.
'n vet ou geitjie word 'n waardige koetsier met 'n purperkleed en 'n hoë veerpluim op sy bloedrooi hoed. En die ander 2 geitjies word sy 2 hofknape, wat agter op die pragtige koets ry. En nou moet julle sorg dat julle by die paleis kom, sê die vee. Maar onthou, dat my toorkrag net tot 12 uur werk. Sorg dat jy vertrek voor die horlosie se laaste slag, want dan sal jy weer 'n arm diensmeisie in 'n flente rok wees. Toe verdwyn sy. Die koetsier klap sy sweep en die 6 mooi perde trippel liggies weg. En die 6 rooi pluime bokant hul koppe wieg vrolik saam. Met 'n geknars van wiele spoed die koets deur die strate van die slapende dorp weg. Ver weg, totdat Aspoestertjie in die silwerige maanlig 'n pragtige kasteel voor haar sien. Dit is die koning se paleis, hoog teen die heuwel hang, sodat dit lyk asof die torings en spitse aan die hemel raak. Helder lig spoel by die vensters uit en die nag is vol musiek en lag. Die trompette sketter toe Aspoestertjie by die groot saal in binnestap. Sy gaan eers 'n oomblik staan en kyk verbaas en gelukkig om haar rond. Hier binne is alles nog baie mooier as wat sy ooit kon droom. Helder ligte hang soos toudruppels van die plafon af. Die tapuite is sag onder die voet, asof jy oor 'n wye plaat mos loop. Teen die mure breek die grootste spieëls, wat al die heerlike kleure van die groot saal opvang en verdubbel. Die rooi en blou, groen, purper, geel en oranje, met diamante wat flits, en rubyne en smaragde, sodat dit Aspoestertjie skoon verblind en sy haar oë vir 'n oomblik moet sluit. Toe kyk sy weer, maar alles is nog daar. Nee, dit is glad nie 'n droom nie. Dankbaar dink Aspoestertjie aan die goeie vee, sonder wie sy nooit vanaand hier sou gewees het nie. Sy moet sorg dat sy elke minuut geniet. Die musiek speel sag toe Aspoestertjie stadig met die groot trap afstap. Nou sien die mense haar vir die eerste keer raak en verbaas hou almal op met praat om na haar te staar. Maar wie kan sy tog wees? Dis sekerlik 'n prinses. Ek wonder wie sou haar ken. Ek het haar nog nooit gesien nie, want mense sal haar nie gou vergeet nie. Na die oomblik van die doodse stilte, babbel die mense nou opgewonde onder mekaar, maar niemand herken Aspoestertjie nie. Dis net haar 2 stiefsusters, wat so klein bietjie wonder. Daar is iets aan haar, wat 'n mens amper aan Aspoestertjie laat dink, fluister die oudste. Ja, maar dis tog belaglik, fluister die jongste terug. Ook die prins staar na hierdie meisie, wat hom met haar skoonheid betower. Die prins en Aspoestertjie dans die hele aand saam. Die ure vlieg verby, sodat die meisie amper van die vee se waarskuwing vergeet. Toe begin die groot horlosie skielik slaan. 1, 2, 3. Ai, sug die prins. 4, 5, 6. Dit is so waar al middernag, sê hy, spyt dat die aand so gou verby gegaan het. 7, 8, 9. Toe onthou Aspoestertjie eers. Verskrik spring sy op en hardloop by die saal uit, sonder om eers vir die prins totsiens te sê. Sy storm teen die wit marmertrap uit, verby die starende dansers en die verbaasde deurwagters, wat nie eers kans kry om te vra of hulle vir haar die koets kan ontbied nie. Die prins roep verslae uit toe hy die meisie sien vlug, maar Aspoestertjie luister nie na hom nie. Al wat sy hoor is die gedonder van die swaar slae. 10, 11, eindelik is hy veilig buite die paleishek, en uit asem gaan staan sy en luister. 12. Met die laaste slag van die groot oorlosie, kyk Aspoestertjie af na 'n pragtige rok. Maar al wat sy sien is vodde en flenters. Die vee se woorde is bewaarheid.
Toe die prins se dienaars buite kom om na die skone meisie te soek, sien hulle net 'n arme bediendetjie, krippel wegstap, want in haar haas het haar spoestertjie een van haar pragtige skoene verloor. Die prins stuur nou boodskappers deur die hele land uit en hy kondig aan dat hy met die meisie sal trou as hy haar net weer in die hande kan kry. Daar is baie meisies wat na die paleis toe kom en sê dat dit hulle is. Maar as hulle voor die prins verskyn, sien hy sommer dadelik dat hulle hom wil bedrieg. Dag in en dag uit loop die straattroepers deur die dorpe en stede en hulle vra die meisie om tog uit te kom en die prins se wens te vervul. Wat op aarde sou daardie arme mens bekeer, sê die oudste stiefsuster jaloers. Reken 'n bietjie, sy wil nie eers met die prins trou nie. Ek dink, daar was nooit so iemand nie, sê die jongste stiefsuster. Dis sommer 'n heks wat die prins kom kwel het. Hy kan maar gerus vir hom 'n ander vrou soek. En die arme aspoestertjie kon maar net staan en luister, want sy weet, niemand sal dit glo, dat so 'n verwaarloosde meisie die prins se droomprinses kan wees nie. Eendag sit die prins weer daar in die paleis, na die klein skoentjie en staar. Al aandenking wat hy van die aand oorgehou het. En toe dink hy skielik aan iets. Dadelik laat hy sy dienaars roep, en hy beveel dat hulle om elke huis in die land sal gaan en die meisie te soek vir wie die skoentjie sal pas. En as julle haar kry, sê die prins, moet julle haar dadelik na my toe bring, want dit is met haar wat ek sal trou. Ons arme prins is skoon sy sinne kwyt van al die hartseer, sê die dienaars vir mekaar, want daar sal seker honderde wees vir wie die skoen reg sit. Maar hulle weet nie dat dit 'n towerskoen is nie. As die een meisie dit aanpas, dan rek die skoen uit fatsoen uit. En as 'n ander meisie hom aantrek, dan knyp hy haar weer so vas dat sy skree van die pyn. Eindelik kom die boodskapper by haar poestertjie se huis uit. Die stiefsusters beer en spartel, maar dit help alles niks nie. Hulle blaas en hyg, maar die skoentjie wil nie pas nie. Nou is dit jou beurt, sê die boodskapper van die prins vir haar poestertjie. Sy is maar net 'n diensmeisie, maak die oudste stiefsuster beswaar. Ja, die prins kan tog nie met so iemand trou nie, sê die jongste. Die prins het beveel dat elke meisie in die land hierdie skoen moet aanpas, antwoord die boodskap. As poestertjie vat die skoentjie en dit glip sommer maklik aan haar voet. Toe haal sy die ander skoentjie, wat sy nog altyd van daardie aand af in haar sak geberg het, ook uit en trek dit aan. Die stiefsusters is sprakeloos van verbasing, toe Aspoestertjie in die koninklike koets wegry. Maar Aspoestertjie is so gelukkig, en sy het mos 'n goeie hart, daarom vergewe sy hulle vir alles wat hulle aan haar gedoen het. Toe Aspoestertjie by die paleisdeur instap, gebeur daar 'n wonderlike ding. Die goeie vee verskyn weer, hoewel niemand behalwe Aspoestertjie haar kan sien nie. En met een swaai van haar towerstaf is Aspoestertjie net so ryklik geklee soos daardie aand van die groot paleisbal. Die prins is buite homself van vreugde dat hy haar uiteindelik weer gekry het, en die dag vir hulle troue word sommer dadelik vasgestel. Al die klokke van die koninkryk lui vrolik en bly toe Aspoestertjie en haar prins bruilof hou. En nou hoef sy die gelei nooit meer te vrees nie, want sy sal vir altyd 'n prinses bly. Die mense van die land is tevrede toe hulle die mooi paartjie sien, en die goeie vee stort seëninge oor hulle uit. Die muise is ook daar, en die geitjies, en die goeie vee van wense. Sy is die eregas, want dit is mos sy wat die twee jong mense se drome waargemaak het. Nou toe maatjies, daar's nog 'n storie verby. Like en subscribe asseblief, dan lees ons volgende keer weer lekker saam.